Hallo en welkom weer so by Farm Space. Ek is hier by Yara op Nampo 2024. Ons praat bewaringslandbou. Pieter gaan my 'n bietjie meer vertel presies hoe sien hulle hierdie besigheid? Waar lê die waarde en hoe kan dit op die einde van die dag jou boerdery meer volhoubaar maak? So, ons luister. Pieter, hoe lyk dit? Goed en jy, Chopie? Nee, wat rustig, die dinge hardloop. Dis mooi. Sê gou 'n bietjie vir my. Okay, bewaringslandbou, né? Dis een van daai goeters wat hand aan hand loop met 'n klomp ander, kan ek sê, praktyke ensovoorts. Nou, ek wil sê die ouens het nou half wegbeweeg van net sê okay, right, nou til en nou die ding begin sê okay, right, kom ons kyk eerder na 'n bewaringslandbou approach. En sê gou vir my vinnig, hoe sien julle die goed? Waar is half die verskil tussen daai twee dinge? So bewaringslandbou of herlewingslandbou vir ons is gebou op hierdie pilare wat jy agter my sien. So dit gaan vir ons oor die grondgesondheid. Ja. Dit gaan vir ons oor die oorlewing en die vooruitgang van die boer ook. Dit is uit die aard van die saak baie belangrik. Dan biodiversiteit. Ons moet weet in watse omgewing ons werk. Elke boer se eie omgewing verskil van die volgende ou en van 'n volgende area. Dan kyk ons na jou resource use of jou effektiwiteit van die gebruik van jou resources, die klimaat en dan soos ek gesê die soil health. So dis die pilare waarop dit gebou word vir ons. En dis baie belangrik om nie een van die ander te verwyder nie. Almal saamwerk as 'n stelsel. En ons kan nie net een aspek van bewaringslandbou of herlewingslandbou gebruik en nie na die ander kyk nie. Ons moet na 'n volledige pakkie kyk. Okay. Nou kom ons sê ek wil nou begin met hierdie besigheid want ek dink regtig dit maak sin. Wat is die time frame, nê, nee, waarna ons kyk? Want kyk, ons het nou nie oornag die grond in sy glory gewerk nie. Gaan ook nie net oornag regkom nie, maar wat is die time frame waarna kyk ons na 5 of 10 of 20 jaar plan? Hoe werk dit goed? Dis moeilik om 'n time frame daaraan te sit. Ek dink dit gaan meer oor om die stelsel te implementeer en dit te gebruik. Ja. Dit is nie jy en weer eens dit gaan oor jou biodiversiteit. Dit gaan oor die area waar jy is. In sekere gevalle gaan dit bietjie vinniger gebeur waar die dinge beter gaan. In ander situasies gaan dit bietjie langer vat. Maar dit gaan oor die stelsel implementeer en 'n verandering in 'n volhoubare en permanente verandering aan die gang sit. Nou, want jy's 100% reg. Ek meen ek vergelyk altyd ons area Vallards met byvoorbeeld Winterton. Dis albei besproeiingsskemas. Maar as jy gaan kyk na die koolstofpersentasies in die grond, die klimaat wat reënval al daai goeders aanbetref, dan kom jy terug na die woestyn toe hierbo. Ja, ja. En dan wil al hierdie lekker goggetjies en al die goeders wat hulle so mooi stories vir jou oor vertel, wil nie so lekker werk nie. Ja. Want jy moet eers die ding begin bou op 'n punt. Maar okay, kom ons sê ek sê okay, right, ek pull die trigger, ek wil nou die ding doen. Waar begin ek? Wat is die eerste, hoe kan jy sê die meeste bang vir buck wat ek gaan kry as ek begin? Dink jy heel belangrikste is om 'n behoorlike landboukundige by op die plaas te kry en 'n ordentlike assessering te doen van wat nodig is. In sekere gevalle gaan jy meer fokus op die tipe voeding wat jy doen. Ander gevalle gaan jy meer fokus op jou bewerkings en daai klas van dinge. So dit is 'n per situasie of 'n per geleentheid assessering en hantering wat dit moet gedoen word. Ek dink nie daar's 'n one size fits all oplossing vir herlewingslandbou. Ons dog load shedding is weg. okay, maar kom ons sê byvoorbeeld 'n droëland situasie. Ek vat ook, ons is in die Wes-Vrystaat. Yes. Ons kan hom net maar sommer deurtrek om te sê okay, right, ons is hier Wes-Vrystaat. Ek is op 'n soja en 'n mielie en 'n sonneblom besigheid. Wat sal ek dan as 'n stelsel gebruik om te sê hoe kan ek herlewingslandbou introduce binne my plase? Ek dink dit is belangrik om te gaan kyk eerstens na jou grond self. Watse tipe grond sit jy mee? Hoe lyk jou ondergrond? En dan watse tipe bewerking nodig is vir daai grond?
Ja. Jy kan nie noodwendig sommer net uit die staartspoor uit gaan sê maar ek gaan nou no-till nie. As hy nie gaan werk op jou stelsel nie, is dit nie noodwendig die regte ding om te doen nie. Ek dink baie belangrike standpunt om in te neem is om te sê ons gaan kyk na 'n minimum bewerking. Ja. Nie noodwendig no-till nie, nie noodwendig ou konvensionele metodes nie. So wat jy sê is dit wat nodig is op die einde van die dag en as jy moet rip, moet jy rip. As dit is ongelukkig is dit so as jy moet rip, moet jy rip. As jy moet bewerk, moet jy bewerk. Maar dit is belangrik om die grond te bewaar. Ja. So moenie 'n bewerking gaan doen op die verkeerde tyd as jy die grond gaan beskadig of as jy ander probleme gaan veroorsaak wat jy eintlik nie wil doen nie. Met jou. Okay, en goed soos cover crops en daai tipe van goeders in hierdie area, kan dit werk? Hoe werk dit? Hoe begin mens met so iets? Weereens dis baie stelselgedrewe. Ja. As jou stelsel hom verleen na cover crops, gee hom 'n kans. Ek gaan nie sê nee nie, maar ek gaan ook nie sê ja nie. Ek dink gee hom 'n kans en toets hom en kyk of dit gaan werk. So, vat 'n klein stukkie, is dit basies wat jy sê, begin op 'n klein gedeelte. Begin 'n klein gedeelte, try hom, kyk of dit werk en as die stelsel vir jou werk, dan kan jy hom verder vorentoe vat. En kyk, ek dink is ook een van daai goed wat jy ons moet besef, dit is 'n langtermynbelegging en jy moet altyd jou cash flow ook oppas in die proses want jy kan jouself baie maklik bankrot boer deur groen te wees. Verseker. Mens moenie ek dink nie dis 'n slim manier om sommer net van die begin af in te spring en jou hele stelsel te verander. In terme van nou moet jy jou bewerkings verander, jou voeding verander, jou alles verander, maar jy weet nie of dit noodwendig gaan werk nie net omdat iemand vir jou gesê het dit gaan werk. So is belangrik toets hom en kyk of dit werk en nou in die agterkop moet jy onthou dat jou sak moet ook praat. Want as jy gaan kyk wat is die koste van implemente en al hierdie van tipe van goed as jy moet oorgaan kan jy 'n pretty penny kos. Verseker. Uitstekend. Pieter, dankie baie. Dankie Chopie. Right, so dit is Pieter van Yara. As jy belangstel om met hulle in kontak te kom, hulle doen nie net daai regenerative besigheid nie. Ek meen julle ken hom al vir jare, die een met die bootjie. Hulle klomp kunsmis oplossings ensovoorts. Baie goeie produkte is al jare in die mark. Kyk sommer net vinnig hiersom even mikroelemente en 'n paar ander dinge ook. So, kom met hulle in kontak, linkie bo of hieronder of en dan kan jy praat met jou plaaslike jaaragent. Dis die van Farm Spice af tot volgende keer. Groete.